Hallo ouers. Ek is Jenica du Randt en ek is een van julle. So kom ek vertel julle 'n bietjie meer hoekom ek hier is. So ek is een van die 4 finaliste van Boerwilwer, 'n klerereeks. 'n Klerereeks wat 'n boershart vinniger laat klop elke liewe keer. So, ek is asper nommer 2 en ek wil graag hê julle moet my help. Asseblief stem vir my. Die link is in die post en asseblief gaan follow hulle ook sommer. Jy sal nie spyt wees nie. Onthou, as ter nommer 2.